Hallo julle, en soos beloof is hierdie die eerste snipper gedeelte. Snipper gaan oor seker 5 minuut kort videoetjies wat seker sake beter wil verduidelik. En ek wil graag vandag vir jou verduidelik van die opstandingspuzzle. Jy weet, as 'n mens groot word, dan probeer jy verstaan wat die Bybel sê oor seker goed. En een daarvan was die opstanding. Jy weet, wat beteken die opstanding eintlik vir 'n mens? En ek moet sê dat die boodskap was 'n bietjie verwarrend geweest. Daar's eintlik soos 'n halgeweer klomp van die inligting wat na jou toe kom. En totdat ek ouer geword het, het ek agtergekom dat daar's eintlik 5 hoofbronne van betekenis van wat die opstanding eintlik vir ons beteken. En ek wil dit eintlik vanoggend vinnig vir julle verduidelik. Die eerste een is die kop, dis die 4 evangelies, het 'n sekere uitbeelding en betekenis van die opstanding. En dan spesifiek die evangelie van Johannes, Paulus se briewe, Openbaring en dan ook die Ou Testament. En elkeen van hulle het 'n unieke uitkyk en eintlik 'n unieke boodskap oor wat Jesus se opstanding beteken. Onthou, die Bybel is deur verskillende mense geskryf en geïnspireer. En wat ek wil doen nou is om vir jou net te wys wat elkeen eintlik probeer sê, sodat jy dan kan sien dat daar eintlik verskillende boodskappe is wat die opstanding van Jesus vir ons beteken. En die eerste een gaan ek kyk na die eerste puzzle, die is dan vir evangelies, en al 4 evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, getuig eintlik van die gebeure van die opstanding. Hulle is getuies om te sê, luister, dit het gebeur, ons het dit sien gebeur, en hulle vertel dit soos 'n storie. Maar daar's nie eintlik 'n interpretasie van wat het gebeur nie. Want net daarna het Jesus weggegaan. Ons sien wel in die Johannes evangelie, wat bietjie anders is as die ander 3 evangelies, ons praat daarvan die opsommende evangelies, sien ons dat Johannes met hierdie hele term loop, as oor die opstanding praat, oor die ewige lewe. En hy sê dan, Jesus sê in Johannes 11 vers 24, vir Martha by Lazarus se graf, die wat in my glo sal lewe, al sterwe hulle ook. Want hy sê, ek is die opstanding en die lewe. So daar kry die sterwe van Jesus heeltemal 'n nuwe betekenis. En in Johannes 3 vers 16 bekend sê hy, die wat in my glo, sal nie verlore gaan nie, maar sal die ewige lewe hê. En in Johannes 17 vers 3 sê hy, wat is die ewige lewe? Die ewige lewe is om God, die Vader en die Seun te ken, en hulle nou reeds te ken. So, dit is baie duidelik dat hy sê, die ewige lewe is 'n lewe saam met God, wat altyd sal duur, maar nou al begin, vir die wat in Christus by die Vader uitgekom het. Dit is wat ons 'n Paasvrydag gesien het. En hy sê in Johannes 14 vers 2 vir sy disippels, ek gaan weggaan. Waartoe gaan ek? Ek gaan vir julle by die Vader, gaan ek nou vir julle in sy huis, waar baie kamers is, 'n plek voorberei. So, die Johannes evangelie wil sê, Jesus het opgestaan om vir ons plek te gaan berei, maar hy het ook vir ons die pad soontoe oopgemaak. Dit is die Johannes evangelie. Dan sien ons dat Paulus het in sy briewe, en hy het 13 briewe geskryf, eintlik die meeste betekenis gegee aan die opstanding. Hy het 3 goed oor die opstanding gesê. In sy een groot stuk is 1 Korintiërs 15, wat hy sê, ons gaan as ons doodgaan, ook opstaan met verheerlikte liggame, en eintlik dan dadelik by God wees. Dit is sy uitgangspunt wat hy wil verduidelik het. In die tweede plek, wat in Romeine 5 vers 21, praat hy ook van die ewige lewe na die dood. Hy sê, ons gaan immortal wees, ons wat, hy sê Jood, en hy sê, ons het nie net 'n siel nie, ons is 'n siel, en daai siel sal in daai verheerlikte liggaam vir altyd leef. Maar Paulus gebruik ewige lewe as 'n tydperk wat begin nadat jy opgestaan het en saam met Christus gaan leef, terwyl Johannes sê dit begin nou. En dit is ook waar baie verwarring kom oor wat is die ewige lewe. Dan die derde een, gebruik Paulus het ook om te sê, ons het nou saam met Christus opgestaan, en so het ons ook saam met hom gesterf. So hy sê, ons word een met Jesus in sy dood, dit is 'n gelowige een word, en die ou mens sterf, en 'n nuwe mens staan op, en hy sê, daai nuwe mens, die sonde het nie hou vas op hom nie. Hy sê daar in Romeine 6 vers 5, hy is dood vir die sonde.
So dis in 'n sekere 'n verklaring om te sê dat ons in Christus iemand nuut is. Dis 'n nuwe status wat ons het. Julle ons onthou het ons Romeine gepreek, het ons oor die biltong gepraat. Jy's gedoop in Jesus se dood en jy staan op eintlik as biltong en dit kan nie meer sleg word nie. In beginsel is dit wie jy is en moet word wie jy is. En dan, so dit is dan Paulus, en ons sien het verskil klaar bietjie met Johannes, en dit is 'n uitbreiding op wat ons gesien het in die evangelies. Dan sien ons Openbaring. Openbaring, ons gaan hierna na die hele Openbaring kyk, wys vir ons eintlik geheel en al waar Jesus wat opgestaan het nou leef. Dis daai gesig van hom wat is in die lampe staan in Openbaring 4 sien ons God wat op die troon sit, 5 Jesus wat die boekrol vashou, ons sien in Openbaring 7 die menigte wat om Jesus staan, en so is daar talle ander gesigte in die hemel waar ons gaan wees, en het eindig op die uit met die bruilof, en dan eindig het met die nuwe Jerusalem, en die nuwe hemel, en die nuwe aarde. So, Jesus maak vir ons op pad oop soontoe, en dit is wat sy opstelling vir jou en vir my eintlik beteken. So jy sal sien, mens moet partykeer wanneer jy lees, weet uit wat 'n boek jy lees, en spesifiek wat die dominee wat preek of wat die Here vir jou wil sê, oor een van hierdie afdelings vir jou wil sê. Ek wil net vir Oula sê, daar is ook nog 'n 5de puzzeltjie, en dis die Ou Testament puzzle. En sien, die probleem is, dat die Ou Testament het nie eintlik 'n uitgewerkte siening van lewe na die dood gehad nie. Mense wat gesterf het hulle aanvaar se lewe op aarde is verby, en hulle gaan na 'n plek waar die dooies is die Seol. Dis nie noodwendig goed of sleg gewees nie. En daar's 11 skrifverwysings na die Seol. En ons weet dat Jesus volgens Matteus afgegaan het, en die wat dan aan God behoort het daar, die wat getrou is en geglo het, hy dit oopgesluit en wat opgestaan, en is dan saam met hom hemel toe. So, Jesus begin 'n nuwe bedeling met sy opstanding. In die ou bedeling het jy nie dadelik na hom toe gegaan nie, maar dit lyk asof ons nou doodgaan, of ons sterf, dan gaan ons dadelik na hom toe met ons verheerlikte liggame. Daar's 2 persone in die Ou Testament wat wel nie gesterf het nie, en dis Elia wat met die vuur waarop gegaan het, en 'n ander figuur, Henog. Ons lees in Hebreërs van hom, dat hy geleef het, hy baie naby aan God geleef het, en hy het gesterf en God het hom kom haal. Maar dit was nooit 'n groot issue van nie. Een van die eerste bewyse en idees van 'n lewe na die dood het ons in Daniël gesien. Die gesig wat ons nou al ken, van God op die troon sit, en dan word daar vir Daniël gesê, jy sal sterf, maar jy sal weer opstaan. En is half of dit 'n vooruitskouing was vir wat kom. In die preke wat ons al gepreek het, sal jy nou 'n bietjie begin sien, hoe ons aangesluit het. Ons het byvoorbeeld toe ons die evangelies gepreek het, en nou met die opstandingdiens, het ons by die evangeliese storie stilgestaan. En is dit waar, is dit nie waar nie, jy sal ook eintlik môreoggend iets daarvan beleef, en wat beteken dit vir ons ook. Begin ons bietjie aansluit by wat Paulus gesê het, en veral wat in Openbaring staan. In die Romeine reeks, hulle weet, het ons met die biltongpreek gaan stilstaan by die ander siening, dat ons saam met Jesus nou as nuwe mense ook hier kan leef. En ons het ook in die Openbaring reeks gesien, ons gaan dit weer sien, die hele lewe waartoe ons eintlik gaan, waarvan ons nou eintlik al deel was. So ek hoop dit help jou bietjie, en dit gaan jou ook help as jy môreoggend saam luister na die preek, om te sien, ons is in die evangelies besig, en ons raak so bietjie aan Openbaring daar ook. Baie seën, baie sterkte, mooi loop.